Ek het bietjie hier kom bid in die landerye tussen die mielies. En soos wat ek bid, sit die Heilige Gees op my hart om te bid vir in Engels is dit laborers of the harvest, jy weet, werkers in die oes, dink ek, in die oesveld. Maar in elk geval, soos wat ek bid, toe besef ek, toe wys die Here my, kyk, hier's maar een rytjie wat hier geoes is. Maar kyk hoe baie is daar nog wat geoes moet word. En die werkers is maar min. Jy weet, ek staan hier in my eentje. Ek staan maar hier alleen en ek besef toe, ek sê, Here, stuur nog werkers in die veld en raak u kinders se harte aan wat ja gesê het. Raak u kinders se harte aan wat gesê het, Jesus, ek glo, wat bevry was, genees was deur u, Here. Raak hulle harte aan en stuur hulle. En ek wil vir julle sê, dis tyd dat ons ons tentpenne uitstrek. Ons kan dit uitstrek, want dit is die tyd van die Here. Ons kan ons geloof bietjie groter maak in hierdie tyd, want kyk, die oes, die harvest is plentiful en die Here gaan finansies en alles vrymaak vir jou soos wat jy uitstap en sê, "Yes Jesus, ek sal gaan, gebruik my." Gaan die Here jou bless en hy sal dit moontlik maak vir jou, maar jy moet die geloof hê. Kry daai geloof en strek jou tentpen uit. Ek bid vir jou in Jesus naam. Here, raak die harte aan. Raak hulle aan en sit die vuur in hulle en gee hulle die Heilige Gees, meer van die Gees in Jesus naam. Amen.